Goeiemorgen, ja, dit is al woensdag en ek wil bietjie vandag met jou praat oor vals beskuldigings. As die Here jou onskuldig verklaar, dan is jy onskuldig. Maar jy weet, in hierdie wereld werk het anders. David was dikwels vals beskuldig. Ons weet dat Saul altijd achterdochtig was op hierdie jong mannetjie wat God as sy opvolger aangewys het. Ook ons beleef dikwels die pijn van beskuldigings, sonder dat dit die waarheid op die waarheid gegrond is. En in sulke tye wil een mens opspring en die saak onmiddellik regstel en eindelijk uitskree wat die waarheid is. En toch weet ons dat dit dikwels juist die verkeerde uitwerking sal hê as ons onszelf te veel wil begin verdedig. Daar is tye wanneer jy net moet stil bly, wag en glo dat die waarheid eintlik self sal seëvier. David neem nie die wraak nie en hy probeer homself nie verdedig nie of verantwoord nie sy teenoor sy vyande hoe hy voel nie. Hy sê nie vir hulle, hoorie, maar julle is onregverdig nie. Hy weet dat wat die waarheid is. Hy weet dat God weet wat die waarheid is. En by die Here is daar genade. Daarom, net vir ingeval, hy wel ergens onbewuslik iemand te nagekom het of leed aangedoen het, en so teenoor God dan gesondig het, gaan David liever naar die altaar toe. Ons lees het in Psalm 26, en dis juist by die altaar. Daar is ons, kry ons vergeving, versoening by God en vir die mens. Christus het op die altaar van die kruis betaal as die lam van God, wat vir die mense sondes geslag en geoffer is. Hy het ons sondes op hom geneem. Voordat jy alles in jou eie hande wil neem, as jy voel, hierdie aantuigings is vals wat teen jou kom, dan onthou jy, wees rustig, gaan na die altaar en gaan sit daar. Deur die bloed van Christus word ons sondes bedek en mag ons voor God kom staan asof ons nie sonde het nie, want jy sien ons allemaal doen verkeerde dinge. Ons allemaal sondig, of ons het wil herken of nie. David is dus nie arrogant as hy beweer dat hy onskuldig is nie, want hy weet dat hy 'n sondaar is. Gaan lees maar Psalm 51. Maar hy weet dat die Here haastig is om sy kind se sonde te vergewe, heeltemal te bedek, juist met sy bloed. Hy doen dit alles, dit elke dag, omdat Jesus Christus daarvoor dier betaal het. So kry David en ook ons dit reg om nie heel dag met skuldgevoelens rond te loop nie. Iemand wat met skuld gevoelens eintlik vasgevang word maklik geboelie en gemanipuleer. Juist die goed waarvan ons al gister en eergister gepraat het. Nee, ons is lank al deur God vergewe. En dus kan ons vyande en ook die duivel nie laste op ons kom lê en ons laat skuldig voel nie. So kom my gewete vry en so leef ek in vrede met God in die naaste saam. Kom ons kom weg van woede. Kom ons laat ons nie toe dat ons gemanipuleer word en vals beskuldig word nie. Kom ons leef voor die altaar van Jesus Christus. Amen.